Welkom terug, is die einde van hierdie week se oordenking saterdag en ek is bly hierdie tyd uitgevat, selfs op 'n saterdag, miskien 'n vakansie, dit is 'n vakansiedag, maar miskien is jy op vakansie, dat jy tyd vat om hierdie tyd, hierdie paar minute net te spandeer en stil te word en dit in God se woord te spandeer. Ons is nog die hele tyd besig met Spreuke en vandag 'n interessante vers, ek Spreuke 15 vers 16, het sê, dit is baie beter om min te hê en ook respek vir die Here, as om groot rykdom te besit met die onrus daarmee saam. Nou ek dink hierdie vers word soos baie anders so uit konteks uitgehaal. En vooral in die kerkwereld was dit altyd gesê, nee, as jy arm is, dan dien jy die Here. As jy sleg lyk, dan dien jy die Here. En dis nie wat hier staan nie. Wat hier sê is, hoorie, daar is jy verkeerd met sukses nie. Is jy verkeerd om voorspoedig te wees en met jou gawes en jou talente te woeker nie. Maar wanneer jy net op dit staat maak, gaan jy later niks sien nie. Dis nie jou besittings nie. Dis nie waar jy bly, wat jy ry en watter area jy leef en watter skool jou kinders is of watter maatskappy jy werk of waar jou strandhuis is of nie is wat bepaal of jy ryk is nie. Dis of jy kind van God is en of jy hom ingeneem het en dan jy ryk. Dan jy ewigheidsware, ewigheidsrykdom en ons is erfgename van God se skatte. Sien so maklik in die wêreld word ons gebombardeer in films en op TV en op radio oor wat rykdom werklik is en dit alles gaan oor besittings en wat ons het. God is meer as genoeg en ek weet dis 'n kerklike antwoord, maar die dag wanneer jy dit besef, gaan jy ryk wees. Die dag as jy besef, maar God is meer as genoeg vir my om 'n verhouding met Jesus te hê, is alles wat ek nodig het. Dis wanneer jy werklik rykdom beleef en besef. So mag jy vandag wanneer jy voorraad hou oor besittings, mag jy besef, maar as ek nie God het nie, het ek niks. As ek nie Jesus in my hart en in my lewe het nie, as ek hom nog nie aangeneem het nie, dan het ek niks, want niks van hierdie goed gaan ooit saam met my gaan nie, maar as ek Jesus het, het ek ewigheidswaarde. En dan is jy werklik ryk. Mag hierdie naweek daaroor dink en net bietjie daaroor bepyns en weet maar jou werklike rykdom lê in feit dat jy 'n kind van God is. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat U meer as genoeg is vir ons. En my gebed vandag vir almal wat hierdie hoor en vir my, mag dit werklik vir ons so wees. Mag dit nie net iets wees wat ons sê nie, mag U werklik vir ons genoeg wees en ja, laat ons weet, U sal voorsien in besittings, U sal voorsien in hulpbronne, U sal voorsien in ons benodighede. U besit alles. En dat die gejaag na wat die wêreld sê ons nodig het, nie ons ryk maak nie. Here, ja, sukses is goed en wanneer ons suksesvol is en welbesittings kan hê, kom dit ook van U af, maar dis waar die rykdom lê. Want dan gaan die besittings nie soveel saak maak nie. Here, dankie dat ons ook in Matteus en Lukas hulle kan gaan lees waar Petrus hulle bote net so gelos het toe hulle Jesus eers ontmoet het. Al die vis wat hulle gevang het, wat bote wat laat sink het. In Lukas 5, maar toe hulle op wal kom het hulle als net so gelos en U gevolg. Mag ons vandag U begin volg. En dit wat ons so lank weghou het van U af, neerlê en na U toe kom. Ek prys U en ek eer U en ek dank U in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met ons ingeskakel het. Onthou môre dienste op TV, SABC 2 en skakel in, miskien as jy op vakantie, gaan soek 'n kerk daar en skakel in en gaan hoor die wysheid wat God vir my en jou wil hê. Mooi bly, totsiens.